James Rede Jean sê, hy het 'n baie goeie verhouding met die Van Breda gesin gehad. Hy het Martin Van Breda as 'n baie oorheersende mens beskryf, terwyl sy vrou Therese glo meer vryheid gesoek het. Rede Jean is onder meer uitgevra oor die bijl wat tydens die moorde gebruik is. Hy kon echter nie met sekerheid sê of die bijl wat in die hof uitgestel is, die een is wat hy in die Van Breda woning gesien het nie. Rede Jean het die wenkbroe laat lig toe hy uitgevra is oor 'n WhatsApp gesprek wat hy op 10 Januarie 2015, 2 weke voor die moord met Marley gevoer het. In die boodskap skryf hy dat hy breekpunt bereik het en mense om Marley wil vermoor. Hy sê ook hy is sterk genoeg om haar te help en haar by te staan. Die boodskap het aan die lig gekom nadat die polisie op Rede Jean se selfoon beslag gelê het. Rede Jean het getuig dat hy die boodskap aan Marley gestuur het nadat sy hom vertel het van die onderonsie wat sy met haar ouers gehad het. Hy sê die boodskap was 'n groot fout en hy het dit bloot uit ondersteuning vir haar gedoen. Kaptein Nicolas Steyn, wat in 2015 aan stuur van 'n taakspan was wat die sogenaamde klapmisbende ondersoek het, sê hy het op die dag van die moorde met Henry Van Breda in 'n ambulans gepraat. Hy het Van Breda as stil en kalm beskryf. Van Breda het sy weergawe van gebeure aan Steyn verduidelik. Die beskuldigde het vertel dat hy in die badkamer was toe hy geluide gehoor het. Hy het glo uit die badkamer geloer en gesien hoe sy familie aangeval word. Van Breda het vir Steyn gesê, hy het uit die badkamer gestorm en met 'n aanvaller beklei voor hy met 'n mes in sy sy gesteek is. Van Breda het glo die bijl by die aanvaller afgeneem, om agterna gesit en die bijl in sy rigting gegooi. Percy Young, Enies, Kaapstad.